Wel, goeiedag en dankie dat jy ingeskakel het. Ek wil graag met julle 'n skrifgedeelte deel uit die boek van Hebreërs 11 vers 11 en het lees as volg. Omdat Abraham geglo het hy, hoewel Sarah onvrugbaar was en hy al te oud, krag ontvang om 'n kind te verwek, omdat hy God wat dit beloof het, getrou geag het. God is getrou en sy beloftes is ja en amen. Net so 'n bietjie agtergrond rondom Abraham en Sarah. Julle weet dat God het vir hulle hierdie belofte gegee van 'n seun, maar net so 'n bietjie voordat daai belofte in vervulling ingekom het, het hulle ook maar net soos ons beginne wonder en dinge in hulle eie hande geneem. En weet jy wat, daar was toe nou 'n ander seun gebore met die naam van Ismael, en dit was nooit God se belofte nie. En baie keer kom ons by 'n plek waar ons voel ons wil dinge in ons eie hande neem, en dit voel vir ons asof God te lank vat om sy beloftes te vervul in ons lewens. Maar ek wil jou vanoggend bemoedig, kom ons maak nie dieselfde fout as Abraham en Sarah nie. Kom ons kyk wat hulle aan vasgehou het, en hier lees ons in Hebreërs 11 vers 11. Hulle het nog steeds God getrou geag, en God het vir hulle belofte in vervulling ingebring. En so ek wil vir jou vandag sê, moenie moed opgee nie. Dit wat God beloof het, sal hy in vervulling inbring. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Vader, ek sê dankie dat U gee om vir elkeen van ons. En Here, al U beloftes is ja en amen. En Here, daar's tye wanneer ons voel dat sekere goedjies nie in plek inval nie. Ons voel baie keer dat dinge nie wil uitwerk nie, maar Here, U is getrou, en Here, U sien die groter prentjie. En Here, ek sê dankie dat U vir ons geduld gee in hierdie proses, Here Jesus. Deursettings vermoë, Here. Here, ook wysheid om te sien hoe U besig is om dinge uit te werk vir ons in die huidige situasie waarin ons is. Dankie vir alles wat U vir ons doen, Here. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het, en mag jy 'n wonderlike dag beleef in Jesus naam. Amen.